Die put is nie meer dieselfde nie. Want julle is nie wie julle was nie. Yamatsa is supposed om alles te vergeet en nie om in te vee met my sake nie. Is ek reg of verkeerd? Hulle het ons soos fools laat lyk, maar betaling moet nog plaasvind. En ons sal dit nie laat gebeur nie.